en deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Here, as ons in hierdie oggend ons oë opslaan na die berge en bid en vra, waar sal ons hulp vandaan kom? Dan bely en getuig ons hulp kom van die Here. Hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy wat getrou bly tot in al die ewigheid en wat nooit laat vaar die werke van sy hand. Amen. Vriende, 'n wonderlike voorreg om vir u te groet met die genade en die vrede van die Here, want dit is hoekom ons ook vanmôre hier by mekaar is om God se vrede en God se troos te ervaar. Genade, barmhartigheid en vrede vir Here van God ons Vader. Hy is die een wat vir ons sorg, van Jesus Christus die Here. Hy het waarlik opgestaan en van die Heilige Gees. Hy leef in ons. Amen. Kom ons staan vir ons eerste lied wat ons gaan saam sing, Amazing Grace. Ons sing daarvan die eerste 4. Psalm 103 van Dawid. Ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie in oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk. Die Here laat geregtigheid en reg geskied aan almal wat verdruk word. Aan Moses het hy sy wil bekend gemaak, aan Israel wat hy van plan was om te doen. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie. Want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien.
Hy weet waarvan ons gemaak is. Hy hou dit in gedagte dat ons stof is. Die mens, sy lewensdier is soos die van gras, soos die van 'n veldblom wat oopgaan. As die woestynwind daaroor waai, is dit weg en sy plek vir altyd leeg. Maar onverganklik is die liefde van die Here vir die wat hom dien, sy trou vir opeenvolgende geslagte, vir die wat getrou bly aan sy verbond en sy voorskrifte nakom. Die Here het sy troon in die hemel gevestig. Sy heerskappy strek oor alles en almal. Loof die Here, magtige engele, wat sy opdragte uitvoer, sy bevele gehoorsaam. Loof die Here, al die hemelwesens wat hom dien en sy wil doen. Almal wat deur hom geskep is, loof die Here op al die plekke waar hy heers. Ek wil die Here loof. Vriende, Psalm 103 praat op 'n baie besondere en 'n treffende wyse van 'n gelowige mens se belewenis van God se goedheid en God se liefde. Psalm 103 wil aan gelowiges en dan ook aan u vanmôre kom wys hoe God geloof moet word en waarom hy geloof moet word. Lof word aan God gebring vir wie God is en wat hy doen. God se karakter, sowel as sy dade, word in Psalm 103 voorgehou as motivering vir lofprysing. Maar dit is belangrik dat ons vanmôre in hierdie Psalm ook sal sien dat die lof van Psalm 103 gebore is uit die swaar kry van die lewe. Die lof van Psalm 103 is gebore uit die swaar kry van die lewe. En daarom word daar nie goedkoop lof aan God gebring. Dit is slegs iemand wat in nood verkeer en deur God gered is, wat God op hierdie wyse kan loof. U en my as gelowiges, sy ervaring van die lewe, is dat dit dikwels 'n pad is, wat deur donker dieptes gaan, voordat ons by 'n plek uitkom waar ons lof aan God kan bring. Anders as wat die sogenaamde voorspoedsteologie ons leer, stap gelowiges vandag 'n pad met God wat soms baie draaie maak in ons lewens. 'n Pad wat nie altyd met rose besaai is. 'n Pad waar daar dikwels 'n bitter beker van pyn en smart en siekte en stryd tot op die laaste druppel geledig moet word. Natuurlik is ons wat vandag hier bymekaar is nie almal op dieselfde plek in ons lewens nie. Dalk is jy ook vanoggend waar Dawid is. Miskien is jy net oorweldig deur die wonder van God se liefde en God se genade vir jou. En wil jy saam met Dawid in Psalm 103 vers 1 en 2 loof en prys. God loof en prys oor sy goedheid en grootheid en genade en liefde. Ek wil die Here loof met alles wat in my is. Wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dan in vers 22 en 22 is dit asof hy sy arms oopmaak en almal nooi om saam met hom te kom jubel. Loof die Here, magtige engele wat sy opdragte uitvoer, sy bevele gehoorsaam. Loof die Here, al die hemelwesens wat hom dien en sy wil doen. Almal wat deur hom geskep is, loof die Here op al die plekke waar hy heers. Ek wil die Here loof. Maar dalk is jy vanoggend nie heeltemal waar Dawid is nie. Dalk sit jy hier en dan wens jy kon ook soos hy oor God voel. Want miskien is daar te veel dinge vanmôre op jou gemoed wat jou van God af wegtrek. Jy's miskien ongelooflik hartseer vanmôre.
of uiters bekommerd oor die pad vorentoe, of net eenvoudig uitgestres, net eenvoudig te moeg. Of dalk sit jy vanoggend hier en dink, wie gee in elk geval om? Want jy en ek is nie hier omdat ons hier wil wees nie. Ons is hier omdat omstandighede, die dood, ons gedwing het om hier te wees vanmôre. En dan wil ek vir jou vra, ons is hier. Kom ons gee die Here se woord kans om met ons te praat. Hoekom is Dawid so bly dat dit vir hom onmoontlik is om daaroor stil te bly? Omdat hy ontdek het dat die Here hom liefhet. Daarom kan hy nie stil bly nie. Ten spyte daarvan dat Dawid 'n sondige mens is. En u ken sy geskiedenis. U weet van sy belydenis in Psalm 51. U weet wat hy met sy lewe aangevang het, hoe droog hy gemaak het. Ten spyte daarvan dat hy 'n sondige mens is. 'n nietige mens wat eintlik nie voor God bestaansreg het nie. En dan sê hy in vers 15 en 16 dat hy soos 'n grashalm of 'n veldblom is wat in die lente groei, maar nie kan weerstand bied teen die warm woestynwinde van die somer nie. Dawid weet, as die Here hom moet straf oor al sy sonde, dan sal hy soos daardie veldblom wees. Hy sal oombliklik vergaan, vir ewig verloor. Maar die Here doen dit nie. Vriende, die Here doen dit nie. Dit is die wonder waarvan Dawid hier so pragtig sing, dat God hom nie straf oor al sy sonde nie, maar hom vergewe. Dat God nie in toorn, in kwaad wees na hom kyk nie, maar met liefde en ontferming. Hoor hoe mooi sing hy daarvan in vers 8. Hy sê, barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sondes nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. So is die Here wat u en ek dien, onpeilbaar groot in sy liefde. 'n liefde so groot soos die afstand tussen hemel en aarde. 'n liefde so groot dat dit nie gemeet kan word nie. 'n liefde so groot dat hy sy eie seun gegee het om ons almal te kom red. 'n liefde so groot dat hy ons nie los daar waar ons is nie, maar sy seun in ons plek tot sonde gemaak het, sodat hy vir jou en my kan vergewe. So is die Here. Oneindig groot in sy ontferming en sy barmhartigheid, sodat hy teenoor ons is soos 'n vader, 'n pa. 'n Vader wat alles oor het vir sy kinders, soos 'n ma. 'n Ma se liefde kan ons nie pyl nie. Daarom het hy ons nie aan ons eie lot oorgelaat nie, maar ons elkeen by die naam geroep, vir jou en vir my kom opsoek, ons aangeneem as sy kinders, omdat ons kosbaar is vir hom, sodat God in sy liefde en genade ook na ons kan uitreik, lank voordat ons selfs eers weet van sy bestaan. Ek het net nou gesê, nie almal voel soos Dawid vanmôre nie. Dalk voel jy glad nie so. Miskien voel jy ver van God af, so ver dat jy selfs wonder of hy regtig bestaan. Maar dit hoef nie so te wees nie. Dit kan weer gebeur dat ek en jy heel jaar weer opgewonde bly oor God se wonderlike liefde en ontferming. En in hierdie Psalm wys Dawid hoe dit kan gebeur. Psalm 103 leer vir ons dat as ons aan God toegewy lewe, ons ook die wonder van sy grootheid weer opnuut sal ontdek.
4 keer in hierdie psalm sê Dawid, dat die liefde en ontferming van die Here net beleef word, deur die wat hom dien. Vriende, dit is wanneer 'n mens die Here dien, wanneer jy toegewy aan die Here lewe, dit is dan dat jy nader aan die Here kom. Ek dink die fout wat ons baie keer maak, is dat ons in tye wanneer ons ver van die Here af voel, dat ons ophou om die Here se teenwoordigheid op te soek. En so dryf 'n mens al hoe verder en verder van God af weg. En op die ou einde voel jy dat God nie vir jou omgee nie. Dawid sê, dit is wanneer jy die Here dien en vir hom lewe, dat jy sy teenwoordigheid en liefde werklik sal beleef. Psalm 103 kom sê vanoggend vir ons, kom ons wat in die lewe agterbly, maak opnuut erns met ons verhouding met God. Kom ons dien opnuut weer die Here met oorgawe. Kom ons wy onsself opnuut aan die Here toe. Kom ons maak ook in hierdie hartseer tyd wanneer ons van 'n baie geliefde persoon, vir wie ons so lief was, moet afskeid neem. Ook tyd vir God se woord. Tyd vir gebed. Tyd vir diens aan ons naaste. Kom ons stel onsself tot sy beskikking. Dan kan ons saam in die psalm sing, ek wil die Here loof. Met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf, en my met liefde en ontferming kroon, wat my goeie in oorvloed laat geniet. Amen. Hemelse Vader, dankie dat ons in oomblikke ook soos hierdie na U toe kan kom. Here, om vir U te kom dankie sê, vir 'n persoon soos Tannie Rosa, wat U vir ons geleen het. Here, as ons aan haar dink, dan sien ons iemand wat net onvoorwaardelik lief gehad het. Dankie Here, dat sy ook die mense van haar tyd kon dien, met die gawes en die talente wat U vir haar gegee het. Here, en alles ons harte seer vanmôre om van haar afskeid te neem, is ons nie soos mense sonder hoop nie. Want ons hoop is in U, Here Jesus. U wat die opstanding in die lewe is. U wat self hierdie pad geloop het. Tot die einde toe, U lewe gegee het aan 'n kruis. Doodgemaak is. Maar wat opgestaan het. Sodat ons die lewe in U kan hê. Daarom is ons nooit sonder hoop. Here, en daarom vra ons dat U deur die Gees ook vir elkeen wat na aan haar was, sal vashou en sal vertroos, soos wat U dit alleen kan doen. Maar ons wil die Here loof met alles wat in ons is, ook vir haar. Ons wil die Here se heilige naam loof. Ons wil nie een van U weldade vergeet, omdat U ook haar sonde vergewe het. Omdat sy ook 'n pad in die geloof saam met U geloop het. Eer ons U daarvoor. In Jesus naam. Amen. Ek gaan vir Louis geleentheid gee. Hy wil 'n woord sê. Louis, hier is 'n mikrofoon hier so voor. Wat maar net daar ene, dan sê jy net wat is sy nommertjie? Geel papiertjie. Kijk, praat, sit maar net aan. Ek wil net sê, vir almal wat deel was van haar lewe en haar lewe van vol gemaak het. Baie dankie. Sy waardeer dit opreg, en ek is seker sy sou dit waardeer het, as sy hier kan staan en sy kan julle almal raak sien vandag. En dan, vir Boos Jan, baie dankie vir die woord, vir my, baie dankie.
Andries, baie dankie vir die kerk wat julle lekker bring, en vir die dames in die gemeente vir die koffie en die broodjies wat hulle gedoen het. Baie dankie julle almal, dat julle deel was vandag. Vriende, ons gaan lied 512 sing, Nader my God by U. Nadat ons dit gesing het, dan vra ons dat U sal bly staan. Ek wil net 'n gedeelte vir ons lees uit 1 Tessalonisense 4. En dan sluit ons af met die seën van die Here en dan gaan ons vir U geleentheid gee om na vore te kom. Om hier by die foto en die kussie 'n blomblaartjie net neer te sit. En dan kan U sommer hierso by die gesinskamer se deur uitbeweeg. Is dit in die saal? Kiepersol, katedese lokale waar ons saam met die familie net gaan tee drink. Kom ons staan vir die 512. Tessalonisense 4, ons wil hê dat julle nie onkundig moet wees oor wat met die ontslaapenis gaan gebeur nie. Dan sal julle ook nie treur soos die ander mense wat geen hoop het nie. Ons glo immers dat Jesus gesterwe maar ook opgestaan het. Net so glo ons ook dat God saam met Jesus die ontslaapenis wat in hom geglo het na hom toe sal neem. Dit sê ons vir julle op grond van wat die Here gesê het. Ons wat bly lewe tot in die wederkoms van die Here sal die ontslaapenis hoegenaamd nie voorwees nie. Wanneer die bevel gegee word en die stem van die aartsengel en die trompet van God weer klink, sal die Here self uit die hemel neerdal. Allereers sal die wat in Christus gesterf het, uit die doodheid opstaan. Daarna sal ons wat nog lewe, saam met hulle op die wolke weggevoer word, die lig in, die Here tegemoet, en so sal ons altyd by die Here wees. Troos mekaar dan met hierdie woorde. Ons bid nou dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die troos en die nabyheid van die Heilige Gees by elke een van u sal wees en bly.
Amen.